Goeiemôre broers en susters en welkom by ons nuwejaarsdiens vir Vrydag 1 Januarie 2021. 'N Nuwe jaar, 'n nuwe dag, nuwe seëninge, nuwe uitdagings en ons glo dat hierdie jaar 2021 vir ons tot vele seën sal wees en dat ons deur die genade en deur die hand van God gelei sal word om hierdie jaar sy aangesig en sy heilige teenwoordigheid op te soek. Mag die Here dus vir elkeen van ons ryklik seën in hierdie dag, asook vir hierdie jaar van 2021. Kom ons open ons nuwejaarsdag diens deur saam te sing Gesang 55 verse 1, 2 en 4. Jesus sal die leuse wees in die jaar wat ons beginne. Kom ons luister en ons verneem die dagwoorde vir hierdie dag wat bekend staan as Nuwejaarsdag en die spreek vir die maand. Baie sê, wie sal ons die goeie laat sien? Verhef oor ons die lig van die aangesig, o Here. Psalm 4 vers 7 en die spreek vir die dag. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot in alle ewigheid. Hebreërs 13 verse 8, Vrydag 1 Januarie. En die dagteks, julle mag nie steel nie, en julle mag nie lieg nie, en julle mag nie die een die ander bedrieg nie. Levitikus 19 verse 11, ons leerteks, eindelijk, wees almal eensgesind, medelijdend, vol broederliefde en ontferming, vriendelik, vergeld geen kwaad met kwaad of skeld woorde met skeld woorde nie, maar seën inteendeel, omdat julle weet dat julle hiertoe geroep is, sodat julle een seën kan beerwe. 1 Petrus 3 verse 8 en 9, ons gesangvers, Christus liefhe, dit verbind ons onverbreeklik hart met hart.
want aan Jesus voete vind ons hier mekaar in vreug en smart, deur geen selfsug aangetas, dra ons graag mekaar se las, selfs ons haters kan ons sien, en in liefde hul beheen. Gesang 363 verse 3, wys die 165, kom ons verenig in gebed. Liewe Here, help ons om die jaar op die regte voet te begin. Dankie vir die leiding, open ons harte en gedagtes, om u onderrig in die regte gees te ontvang. Mag u gees ons lei, as ons nou in die nuwe jaar begin aan instap. Amen. Ons sing vervolgens uit Gesang 515, al twee die verse, versie 37, so ver het u gehelp ons God en Here. Ons teks vir oordenking, liewe broers en liewe susters, is ons teks vir die jaar uit die boek van Lukas hoofstuk 6 verse 36. Jesus Christus sê: "Wees dan barmhartig, soos julle Vader ook barmhartig is." Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Liewe broers en liewe susters, Ek lees vir u die voorwoord tot die 291ste uitgawe in ons dagteksboekie vir 2021. En dit sal ook dien as ons meditasie, ons spreek vir ons nuwejaarsdagdiens. 2020 is verby, maar 2020 het voor ons een van die grootste uitdagings geplaas, wat die hele wêreld in baie dekades nog gesien het, die coronavirus, beter bekend onder COVID-19, het 'n huishoudelike begrip geword, te midde van die heimlikheid, vrees en besorgdheid. Baie is besmet, baie het herstel, maar baie het ook daaraan beswyk. Dit sal 'n waterskeiding ondervinding word, waarvan ons sal sê, voor en na COVID-19. So wat van gedurende COVID-19? Ek is seker dat daar baie lesse geleer is, wat hopelik behoue sal bly om verder in 2021 op te bou. Een daarvan is sekerlik in die woord vir 2021 vasgevang: wees barmhartig, soos julle Vader ook barmhartig is. Hierdie woorde
vorm deel van die welbekende bergpredikasie. Dit word algemeen aanvaar dat Jesus hier sy agenda vir sy leefstyl en bediening uitspel. As 'n praktiserende Jood het hy die uitdaging aanvaar om te midde van baie teenkanting sy geloof op baie praktiese maniere uit te leef. Sy leringe was geskoei op die besonders uitdagende grondreël. Julle het gehoor, maar ek sê, onder hierdie opskrif sou hy nuwe betekenis gee aan bekende benaderings en stellings van sy Joodse geloof. Terwyl Jesus vereer sy disippels geleer het oor die verwagte sentrale verhouding met God die Vader, keer hy nou terug na die verwagte verhouding met mekaar. Maar ook meer as dit, hy sou selfs praat oor hulle verhouding met vyande, met ander woorde vervolgers. Dit was revolusioneer vir hulle tyd en net so vir die tyd waarin ons leef. Die basis vir hierdie benadering is liefde. Ja, liefde selfs vir jou vyande. Twee kort voorbeelde was genoeg om dit vir hulle te leer. Weerhou jou van vergelding en die gereedheid om meer te doen as wat van jou verwag word. Deur dit te leer, is Jesus waarskynlik besig om 'n gedragsverandering tussen sy medewerkers, sy mededisippels te bewerkstellig. Vir die meeste mense, ingeslote sy disippels, was en is dit genoeg om iets goeds te doen vir hulle wat jou al gehelp het of van wie jy iets terug kan verwag. Maar Jesus sê, sy disippels behoort beter te doen as dit, deur weg te doen met hierdie wederkerigheid. En liefde is nie daar om terug te betaal of iets terug te verwag nie. Maak ons ook skuldig daaraan. Ons word aan die einde van die dag nie gemeet aan 'n buurman of 'n buurvrou of die beste gewer hier op aarde nie, maar eerder teen hemelse beginsels en verwagtinge. Dit is aan die ander kant ook so, dat baie van ons van die erkenning wat ons kry, en o ja, moet net nie vergeet om my naam te noem in die bedankings nie, of anders vra jy my nie weer nie. Van ons word verwag om net so barmhartig te wees soos ons hemelse Vader. Jesus het dit aan die einde bekragtig toe hy aan die kruis gesê het, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, volgens Lukas 23 verse 34. 2021 gaan ons uitdaag om voort te gaan om dit te doen wat die COVID-19 pandemie van ons in 2020 verwag het. Toe ons bure gelei het, moes ons help. Toe ons bure in die nood was, moes ons deel met hulle van dit wat ons gehad het. Toe ons moes vergewe het, moes ons luister en in die beste belang optree. Ons moet as draers, voogde van God se barmhartigheid optree in die jaar waarin ons nou is. Ons moet in die voetspore van die Meester wandel en wys dat barmhartigheid, soos die Vader ons geleer het, nog steeds moontlik is in die dag van vandag. Gaan en wees barmhartig, soos julle Vader julle gewys het. Amen. Kom ons verenig in gebed. Dierbare God en Hemelse Vader, aan die begin van 'n nuwe jaar, op die 1 Januarie van 2021, gee ons vir U al die lof, die prys en die eer. Dankie Here vir nuwe geleenthede, nuwe uitdagings. Dankie Here dat ons nuwe seëninge alreeds geervaar het waar ons hierdie nuwe jaar kon betree. So baie Here,
kan nie vandag saam met ons wees nie, maar ons weet dat dit volgens u handelinge en volgens u plan is. Kom nou Here en seën ons. Here, ons wy ons opnuut toe aan u diens. Ons wy ons opnuut toe om 'n verhouding met u te hê, nie net in hierdie dag nie, maar die res van ons lewens hier op aarde. Vader van genade, ons bid dat u verder met ons sal gaan, vir ons sal bestuur, vir ons sal lei, my God en Meester, sodat ons nie hoef in die skande of teleurgesteld te wees wanneer mense ons vervolg en vir ons teestaan nie. Here, leer ons in hierdie dag en elke dag van ons lewens hier op aarde om goed te doen, om uit te reik waar nood is, om barmhartig te wees. Ja, Here, nie net vir hulle wie ons ken nie, maar ook om barmhartigheid te toon vir hulle wie ons nie ken nie. Here, in 2021 gaan verskillende mense op ons paaie kom. Maak dus ons harte oop, Here, sodat ons barmhartigheid kan toon, soos U, ons Vader, ons voortgegaan het. Here, seën ons gemeente, seën ons kerk, seën ons land, seën ons vriendekring, seën ons families. Ons bid al hierdie dinge in die naam van Jesus met danksegging. Amen. Kom ons sluit af, liewe broers en liewe susters, ons nuwejaarsdiens deur saam te sing gesang 333 verse 1, 2 en 3. Gesang 333 verse 1, 2 en 3. Ons sê baie, baie dankie, liewe broers en liewe susters, vir u saamsing, vir u gebede, vir die ondersteuning die afgelope paar maande, vir die offers wat u so getrou gegee het vir die Here, vir die getuienisse. Liewe broers en liewe susters, aan die begin van die 2021, laat ons barmhartigheid toon teenoor alle mense. Dit is wat die Here van ons in 2021 verwag. Kom en ons ontvang die seën van die Here en ons gaan met daardie seën in vrede
vir hierdie jaar. Die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u sy vrede gee. In die naam van Jesus. Amen. Namens myself, my vrou, ons kinders, ons kerkraad en die hele gemeente van Bontheuwel wil ons vir u 'n geseënde en 'n voorspoedige 2021 toebid. Mag die Here vooruitgaan en ons agterna. Mag ons in sy voetspore volg in 2021. Laat hy vir ons lei en ons volg. Wees geseend en wees veilig en wees gesond. Baie, baie dankie.